Goeiemôre almal, pastoor Lood Lombard. Ek staan vanmôre in vir pastoor Jacques Potgieter. Prys die Here, soos jy weet, is hy donderdag ontslaan uit die hospitaal uit. Ek wil vir u sê dit gaan baie goed met hom. Hy is besig om goed aan te sterk. Elke dag gaan dit net beter en beter en beter. En ek weet hy kan nie wag om vir julle te kom vertel van dit wat die Here vir hom gedoen het, daai groot wonderwerk wat die Here vir hom gedoen het. Die prys die Here. Hou maar nog aan vir hom bid dat die Here hom volmaak gezond gaan maak en om mooi deur hierdie tyd gaan dra. Prys die Here. Voorreg van my om vanmôre die woord aan u te bedien, soos wat die Here dit op my hart gelê het. Prys die Here. Die titel van my boodskap is jou autoriteit wat jy het as kind van God. Met ander woorde, die mag wat jy het as kind van God. Ek wil gaan met u praat oor Jesus ook. Voor hy kon bedien het, moes hy krag by sy vader kry, moes hy autoriteit van sy vader af kry om te doen wat hy gedoen het. Op 'n stadium het die Jode vir hom gevra, "In deur watse krag of deur wie se naam doen jy dit?" En hy sê vir hulle, "Ek doen dit deur die naam van my vader. My vader het my die autoriteit gegee om siekes gesond te maak, om sy woord uit te dra en die evangelie te verkondig. Prys die Here." En wat vir my mooi is daarvan is, later toe gee hy vir ons hierdie autoriteit en hierdie mag om die woord te gaan verkondig. En hy gee vir ons die mag om dit in sy naam te doen. Prys die Here. Ek wil vir u lees in Lukas 10 vers 9, waar hy sy eerste disippels uitstuur, of die disippels uitstuur, die 70 uitstuur om die woord te gaan verkondig. Prys die Here. Lukas 10 vers 9 sê, en hy gee hulle die opdrag en hy sê, gaan vir hulle en maak die siekes gesond wat in daardie stede is waartoe hulle gaan, en sê vir hulle die koninkryk van God het naby gekom. En hulle gaan toe uit en hulle doen wat hy vir hulle gesê het, en hulle kom terug in Lukas 10 vers 17, en die 70 het met blydskap teruggekom en gesê, Here, ook die duiwels onderwerp hulle aan ons in u naam. Prys die Here, want dis die autoriteit wat hulle gekry het om in sy naam te spreek. En in 10 vers 19 sê hy vir hulle, kyk, dit is my teksvers, kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skerpioene te trap en oor al die krag van die vyand, en niks sal julle ooit skade aan doen nie. Nou ons weet, wanneer die Bybel praat of die Here praat van slange en skerpioene, dan praat hy van die duiwel en hy praat van die demone. So hy gee vir ons al die mag oor die krag van die vyand, oor die mag, al die mag en die krag oor die demone, oor die vyand. So ons kan vir hom sê wat hy moet doen. Prys die Here. En weet jy wat, hy hou nie daarvan nie. En hy wil nie jy moet dit weet nie, maar kan ek vanmôre vir u sê, jy het die krag en die mag oor die vyand. Prys die Here. Jy besit vanmôre as kind van God daardie mag en die krag oor hom. En in vers 20 sê hy vir hulle, maar julle moenie bly wees dat die geeste aan julle onderworpe is nie, maar dat julle naam in die boek van die lewe geskrywe staan. Dis asof Jesus dit net so terloops noem, dat die geeste aan julle onderworpe is. Maar ek wil vanmôre vir u sê, prys die Here. Die geeste is aan julle onderworpe. Hoor jy wat sê hy hierso? Hy sê die geeste is aan julle onderworpe. Prys sy naam. Halleluja. Kom ons kyk wat sê hy in Matteus 10 vers 1, waar hy sy 12 disippels uitstuur en hy sê, en hy het sy 12 disippels na hom geroep en aan hulle die mag gegee oor die onreine geeste om hulle uit te dryf, elke siekte en elke kwaal te genees. Matteus 10 vers 8, maak die siekes gesond, reinig die malaaters, wek die dooies op en dryf die duiwels uit. Prys die Here, dis wat ons moet doen. Dit is die opdrag wat die Here vir ons as sy kinders gegee het om te doen. En ons sit in ons probleme, en ons sit in ons omstandighede, ons sit met mense rondom ons wat die probleem is, en al wat ons moet doen is, ons moet uitgaan, ons moet ons autoriteit gebruik, en ons moet hierdie goed gaan aanspreek. Prys die Here. Ek wil vir jy sê, kom ons kyk hoe het Jesus het gedoen. Hoe het Jesus sy autoriteit en sy mag gebruik? Ek het so vinnig gaan kyk aan 'n paar van sy wonderwerke, en as ek gaan kyk na die melaatse wat die Here gesond gemaak het, toe hy by hom verbykom, toe sê die melaatse, Here, as u wil, maak my gesond. Wat doen Jesus? Hy bid 'n lang gebed en hy sê vir hom, word gesond. Weet jy nie, hy het autoriteit. Hy sê vir hom, ek wil, staan op, word gesond. En daai man word gesond, want hy het net 'n woord gespreek, glad nie lang gebid nie.
Kom ons kyk, die hoofman oor 100, wat kom en hy vra, Here, maak my knegt gesond. Hy lê siek by die huis, en ons weet dat hy gesê het, Julle, hy hoef nie na my huis toe te kom nie. Spreek net die woord, sê net die woord, en hy gaan gesond raak. Hy het Jesus gesien opereer, en hy het gesien wat hy doen, en hy het gesien dat Jesus spreek net die woord, en Jesus sê, wow, wat een groot geloof, en hy sê vir hom, gaan, laat het wees soos jy glo. En prys die Here, van daar die uur af het die man gesond geword, net die woord gespreek. Petrus' skoonmoeder, het met haar, by die huis met een hoogkoors, en Jesus kom en hy raak haar hand aan, weg is die koors, geen lang gebed nie, die besetene van Gadara, die demone vra hom, ag Here, asseblief stuur ons die varken, hy sê, gaan, ek wil vanmorgen vir jou sê, ons het die autoriteit, en die selfde autoriteit, gee Jesus oor vir ons, prys die Here, dit is my so mooi, ek het gaan kyk nou, na Jesus weg is, hoe het sy disciples opgetree, en as jy gaan kyk in Handelinge 3 vers 6, is Petrus en Johannes, is hulle op pad, na die synagoge, is op pad om te gaan bid, en toen hulle by die poort van die skoring voorbykom, sit daar een man wat verlam was, en die woord sê, hulle het stip na mekaar gekyk, en Petrus sê vir hom, silver en goud het ek nie, maar wat ek het, gee ek vir jou, in die naam van Jesus, die Nazarene, staan op en loop, toe gryp hy hom in die rechterhand, en nog, en rug hom op, en onmiddellik, het sy voete en sy enkel sterk geword, en hy kon loop, en hy spring daar rond, en hy huppel en hy spring, wat doen Petrus? Hy sê, goud en silwer het ek nie, maar wat ek het autoriteit by Jesus gekry, ek het autoriteit, en in daardie autoriteit, en in die naam van Jesus, kom hy by mekaar, en hy richt die man op, ek staf hier so, ek dink nie, hy het geweet wat gebeur het, die ene oomblik is hy verlam, die volgende oomblik loop hy, dis die kracht van God, dis die kracht wat binnen in ons is, dit is wat ons by Jesus gekry het, prys die Here, en hy het drie goed saamgewerk, as ek het so vanaf kan kyk, geloof, autoriteit, en Jesus naam, daar is geloof van Petrus' kant af, dat die Here dit gaan doen, hy het geweet die autoriteit wat hy het, en in Jesus' naam, prys die Here, ek wil vir u sê, jy hoef nie lang gebede te bid nie, en ek het so bietjie gaan kyk, in Matteus 17 vers 20, praat hy van die maansieke kind, toe is die disciples nog by hom, en Jesus kom by hulle, en hulle sê, ja, ons kon niks uitdrug nie, en hoekom kan ons niks uitdrug nie, teen die maansieke kind nie, en hulle hoor wat sê van Matteus 17 vers 20, en Jesus antwoord hulle, deur julle ongeloof, want voorwaar ek sê vir julle, alles wat julle, as julle geloof het, soos een mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg hier vandaan, daar naartoe, en hy sal weggaan, en niks sal vir julle onmoontlik wees nie. As jy geloof het, en jy sê, weet jy wat, ek wil nie moet mooi oplet, as jy sê, hulle, Jesus sê vir hulle, moet nie wacht dat ek iets kom sê nie, jy kan dit maar sê, jy kan vir hy berg sê, hef jou op een werk jou nie sê, jy kan vir hy demoon sê, gaan uit, jy hoef nie te wacht vir my om dit te doen nie, selfde met verdroogde vyeboom, toe Jesus daar kom en hy vyeboom het die vrugte nie te vervloeken, en hy word droog, en toe hy weer daar voorbij kom, toe sê die disciples vir hom, wow, Here, kyk hierdie boom het verdroog, en hoor wat sy vir hulle, Matteus 21, hy sê, maar Jesus antwoord en sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het, en nie twyfel nie, sal julle nie alleen doen wat met die vyeboom gebeur het nie, maar al sê julle ook vir hierdie berg, hef jou op en werp jou in die see, sal dit gebeur. Prys die Here, geloof, autoriteit, en jy moet dit doen. Jy moet nie wacht dat Jesus dit kom doen nie, ek het baie ons wat sê, nie, ag, ons wacht maar op die Here, ja, wacht op die Here, maar weet, daar is sekere goed wat jy kan doen, daar is sekere goed wat die Here jou toelaat om te doen, jy kan spreek, en het gebeur, prys die Here, dan wil ek praat oor die autoriteit van sy naam, weet jy, op een stadium, toe die hoëpriesters en die fariseërs allemaal, die Joodse raad het vir Petrus gesê, en vir Paulus op sterwe gesê, julle preek nie meer in hierdie naam nie, want hulle het achtergekom, dat wanneer hulle iets in hierdie naam spreek of sê,
is daar groot krag en dinge gebeur en hulle verbied hulle. Ek wil vanmôre vir u sê, hoor kind van God, daar is groot krag in die naam van Jesus Christus. Ek wil vanmôre vir jou sê, as jy sê in Jesus naam, dan sidder die duivels. Halleluja, dit sidder tot binnen in die hel in, as jy sê in die naam van Jesus, prijs die Here. Halleluja, kind van God, weet jy wat krag het jy in die naam van Jesus? Prijs om, halleluja, ek kan nie genoeg vir iets, ek kan het nie genoeg aan die probeer oordra die krag wat ons het in die naam van Jesus nie. Ons sien op een stadium, is daar mense wat probeer om ook hierdie duivels uit te drijf. Kom, ek lees gaan vir julle. En ek dink dit is in Handelinge 19 vers 13. En sommige van die rondtrekkende Jode, duivelbesoeders, het het gewaag om die naam van Here Jesus te noem oor die wat bose gees sê en te sê, ons besweer julle by die Jesus wat Paulus verkondig. Vers 14. Dit was die sekere sewe seuns van Skefa, 'n Joodse owerpriester wat het gedoen het. Maar die bose gees het geantwoord en gesê, vir Jesus ken ek, en vir Paulus ken ek, maar wie is julle? Toe spring die man in wie die bose gees was op, en oormeester hulle en oorweldig hulle, so dat hulle naak gewond uit daar die huis gevlug het. Prijs die Here, ek wil vanmôre vir jou sê, jy moet toestemming hê om die naam van Jesus te gebruik. Jy moet weergebore wees, jy moet gewas wees in die bloed van Jesus, jy moet Jesus as jou verlosser en jou saligmaker aangeneem het, dan as jy dit het, prijs die Here, dan het jy die mag om die naam van Christus Jesus te gebruik. En ek wil vir jou sê, as jy dit doen, die duivel sidder en hulle bewe. Voor ek verder gaan, ek weet als baie van julle wat vir my sê, ja, maar hierdie was net vir die apostels, dit is nie vir ons nie, ek wil vandag vir jou sê, as jy dit wil glo, gaan jy sukkel jou hele lewe lang. Maar hoor wat gebeur na Jesus' dood. Na Jesus' dood, toe kom Paulus tot bekering. Na Jesus weg was, toe kom hy eerst tot bekering. En daar die selfde krag, wat op die apostels en die disciples was, kom nou na hom toe. En so kom het ook na ons toe. Hoor wat gebeur, Handelinge 9 vers 11. En God het buitengewone kragte deur die hande van Paulus gedoen, sodat selfs wanneer doeke of voorskote wat aan sy lei was op die siekes gelê is, die siektes van hulle gewyk het en die bose geeste uit hulle uitgegaan het. Prys die Here. Halleluja. Ek wil vanmôre vir jou sê, kind van God, jy sit met soveel krag, jy sit met soveel potensiaal binne in jou. Ek wil vanmôre jou sê, ons sit met berge voor ons sit met probleme, en al wat ons hoef te doen is om te sê, in die naam van Jesus, met die autoriteit wat hy my gegee het, wyk in Jesus naam. Weet jy, ek praat met 'n broer in ons gemeente so 'n week of so terug, en hy sê vir my, het 'n groot probleem gehad in sy knie, hy moet eindelijk gaan vir operasie, maar die geld is nie regtig daar nie, en elke dag gaan stap op die see, en hy sê, dan, as hy op die see kom, dan pyn hy knie, so dan bid hy, en dan verlig die Here die pyn, en dan stap hy, en so gaan het elke oggend aan, en een oggend toe hy weer so afkom, en hy knie van hom is so seer, toe gaan staan, hy stel, hy sê, dan kom so heilige toren oor hom, en hy bestraf die pyn in die knie, en hy sê vir hom, in die naam van Jesus Christus, die in die wonde van Jesus daar vir my genees gekom, dis die autoriteit wat ek by die Here het, en ek sê nou vir jou, in die naam van Jesus, wyk, prys die Here, dis hoeveel jaar later, die man sit nie bekeer tot vandag toe, niks, hoekom? Want hy die autoriteit gebruik, wat Jesus vir hom gegee het. Ek wil vir jou sê, ek het self een probleem gehad in die week, en onmiddellik dan vir hom bekommerd raak, en ek dacht, wow, practice what you preach, en ek sê vir hy probleem in die naam van Jesus Christus, wyk, en is weg. Ek wil vanmôre vir jou sê, kind van God, hoekom is jy bang? Hoekom loop jy rond? Hoekom sit jy in salk? Hoekom kyk jy in hierdie berg vas? Ek wil vanmôre vir jou sê, hoor die woord van die Here, jy het die potensiaal, jy het die reg, jy kan vir die berg sê, hef jou op en werp in die see. Jy kan vir die probleem, wat vir jou so groot is, kan jy sê, hef jou op en werp in die see. Daar die siekte, daar die krankheid, jy kan vir dit sê, hef jou op en werp jou in die see. Die Here het klaar vir ons die geneesing bewerkstellig.
Die Here klaar vir ons die oorwinning bewerkstellig, die verlossing. As jy sê, Here, verlos my, verlos hy jou. In die naam van die Here, en as jy sê ek is verlos, jy verlos. Dit is hoe dit werk. As jy na die Here toe gaan en sê, Here, maak my vry, maak hy jou vry. Dit is hoe dit werk. Maar ons wat heeltyd sit en wag en as daar iets gebeur dat die Here iets moet kom doen, ek wil vir jou sê, hy het klaar gedoen. Hy het vir jou die autoriteit gegee en hy sê vir jou in die naam van Jesus, gaan, sê jy vir hy probleem om te wy. As jylle vir die berg sê, hef jy op en werk jy op die werk jy sê, sal dit gebeur. Ek wil vanmorgen vir jou sê, ek weet nie wat sy probleem het nie, ek weet nie vanmorgen wat is daar, wat sy berg is daar wat voor jou staan nie, maar hoor vanmorgen die woord van die Here, jy het die autoriteit om vir dit te sê, wyk in die naam van Jesus Christus. Ek wil vanmorgen vir jou sê, jy is een reus in God, man. Kyk vir David. David was een klein mannetjie en hy kom naar haar reus toe aangestap. Maar hy het God geken. Hy het geweet wat God kan doen. En hy het geweet wat die autoriteit wat God vir hom gegee het. En hy tel het klipje op en hy sê, in die naam van my God, gaan ek jou vandag oorwin. Hy tel het klipje op, hy slaai hom in een hout teen die kop en hy is dood. Hoekom? Want hy het Jesus, hy het God geken, en hy het die kracht van God geken, en hy het die autoriteit van die Here gehad. Ek wil vanmorgen vir jou sê, jy kan die reuse in jou leven, kan jy laat val, daai goed wat voor jou staan, weet onmiddellik as iets gebeur, wil ons gaan sit, en ons wil gaan salk, en ons wil een pity party, ek wil vir jou sê, nee, staan op, gebruik die autoriteit, wat Jesus vir jou gegee het, gebruik die naam van God, van die naam, van Jesus wat hy vir jou gegee het, en ek sal nou vir jou sê, niks soos wat die Here sê, sal vir julle onmoontlik wees nie. Weet jy wat is die probleem? Ons glo nie God se woord nie. God sê, niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Hoor mooi vanmorgen, niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Ek wil dit weer sê, en ek wil dit sê, ek moet oor en oor vir jouself sê, niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Die Here het ons die mag gegee oor al die kracht van die vijand. Prys die Here, dit is in jou om te sê, genoeg is genoeg. Ek staan uit my probleem uit op. Ek spreek vanmorgen oorwinning. Ek spreek vanmorgen lewe. Ek spreek vanmorgen die kracht van God oor my. Ek vat vanmorgen die oorwinning. Ek wil vir jou sê, gaan praat dan met mense wat dit probleem was. En wat gesê het, genoeg is genoeg. Nou staan ek op in die naam van Jesus wyk. Dis waar die oorwinning is, dis hulle wat die oorwinning het, en ek wil vanmorgen vir jou sê, dit is vir jou ook, prys die Here. Belangrik, dat jy weergebore sal wees, dat jy kind van God het, so dat jy die goed in jou leven kan wees, en ek wil vanmorgen vir jou sê, as jy dit nog nie het in jou leven nie, as jy dit graag wil hee, en jy wil graag dit hee, en jou leven is nie recht nie, wil ek vanmorgen vir jou sê, maak jou saak recht met God. Maak jy saak reg met God. Vra die Here dat hy jou sondes vergewe. Vra hom dat hy jou skoon sal maak. En begin in hierdie lewe te stap. En jy wat al lang op die pad is. Wat al kan hierdie goed vergeet het. Begin weer om daar die autoriteit toe te pas. Begin om staan bykie op. En gaan lees bykie Godse woord. Spandeer bykie tyd met Godse woord. Hierdie skrifjes dat hy vanmorgen vir jou gegee het. Gaan onderzoek het bykie. Gaan kyk het bykie. Ek gaan vanmorgen vir jou sê. Jy is een reus in die naam van Jesus Christus. Ek wil vir jou gebed doen vanmorgen, en ek wil vraag, dat die Here jou oor sal oopmaak, en dat hy jou gemoed sal recht kry, en dat die woord in jou hart sal begin werk, en dat jy die kracht sal kry, en die autoriteit sal vat, om vir elke probleem, vir elke omstandighede te kan sê, wyk in die naam van Jesus. Prys die Here, kom ons maak ons oor toe. Here, baie dankie vanmorgen vir u woord. Dankie Here dat u vir ons die kracht en die autoriteit gee, Here, dat ons vanmorgen vir die bose gees kan sê, uit in die naam van Jesus, halleluja, dat ons vanmorgen vir ons probleme kan sê, uit in die naam van Jesus, en ek wil vanmorgen bid, Here, dat ons hierdie autoriteit gaan begin gebruik, dat ons hierdie kracht wat binnen in ons is, gaan begin gebruik in Jesus naam, en dan wil ek vir hulle bid vanmorgen, wat sê, ek wil dit ook hee, ek wil dit ook hee, ek wil vanmorgen bid vir elkeen wat sy saak wil recht maak met u, Here, dankie, Here, dankie dat u nog steeds red, Here, dankie dat u nog steeds was, en ek wil bid vanmorgen, vir hulle wat sê, Here, maak my skoon, Here, maak hulle skoon, tel hulle op, vergewe hulle ongeregtigheid, Here,
en laat hulle u kinders word. Ek sê vir u dankie daarvoor. Ek prys u vanmôre, Here, wat u reddende genade het aan almal verskyn. Prys die Here. Ons loof u en ons sê vir u dankie vanmôre in Jesus naam. Prys die Here. Ek bid die Here toe dat hy julle sal omvou en julle sal met krag aandoen en dat julle oorwinnende lewe sal lewe in Jesus naam. Amen.